ons omring onszelf met symbolen. En het maakt ons uniek in die skepping. Dieren doen dit niet. Ons het soveel in gemeen met dieren. Hulle vorm gemeenskappen. Hulle kry kinders, hulle werk, hulle speel met hulle kinders. Maar hulle kry nie symbole nie. Hier is een paar symbole wat ek tegenkom het. Daar is iemand wat skilpaadjies het as een symbool. Sy dra dit na handsak, om haar nek, om haar arm. En vir haar is dit een teken van haar levensfilosofie. Hou net aan. Al beweeg jy starig voor en toe. Hou net aan om aan te gaan. Moet nie jouself vergelyk met ander wat soveel beter en vinniger is nie, en baie keer gaan jy nog ja as jy wen ook. Hier is een Pandora. Hierdie persoon plaas met elke levensvormende ervaring een symbool in haar Pandora. Sy voel, ek moet onthou wat ek was, wat my gemaakt het. Dit is my identiteit. En ek moet hierdie story van my lewe omhels. Hier is een Ferrari. Keier een hand met een vriend en hy sê vir my, kom ek wys jou wat het ek vir my gekry. En ek gaan na sy motorhuis toe en ek wys my sy nieuwe Ferrari. En ek vra, hoekom? Hy sê, toe ek begin werk het, moes ek geld leen vir my eerste maand se huur. En toe ek in die werkswinkel instap, het ek besluit, eendag gaan ek een Ferrari ry. En het klink vir my asof sy Ferrari vir hom een symbool is van, jy kan dit maak. Het is goed om te droom. En al sê mense wat vir jou, en al is jy wie, hou vas in jou drome en werk hard, dit kan waar word. En dan is daar ook een ander symbool. Weet nie wat het vir jou beteken nie, en wat het in jou losmaak nie. Dalk sympathie. Hier is twee seuns van hierdie gemeenskap wat vir die Bloubulle speel, en hier is die hele paar ou Bloubul spelers en ondersteuners. En ek dink ek moet ook net sê dat die lewe werk nie altyd vir ons allemaal uit nie. Ons moet net aanhou. Maar dan is daar die symbool van die kruis, wat seker die meest bekende symbool in die wereld is. En het beteken ook nie vir ons allemaal dieselfde nie. Iemand sal sê, dit beteken Godse liefde vir my. Want hy het gesterf vir my. Anders sal sê, dit beteken vergifnis vir my. My verlede is verby. Ek kan aanbeweeg met die lewe. Ander een sal sê, dit beteken genade vir my. Oor die algemeen sal ons dink dat die kruis een symbool is van iets wat God vir ons gedoen het. Maar Jesus het gekom en ook een paar symbole aan sy disciples gegee om mee te leef. Onder andere die kruis. Maar toe hy die kruis vir hulle gee as een symbool van die lewe, het hy nie gedink of gesê dat het iets moet wees wat jou herinner of uitbeeld van dit wat God vir jou gedoen het nie. Dit is eerder iets wat jy vir God moet doen. Kyk, symbole gee nie net of wys of toon nie net sin, betekenis, identiteit nie. Maar dit skep dit ook in ons. En Jesus sê, hier is wat ek wil hê, jy moet mee leef, 'n kruis. Ek gee jou 'n kruis om te dra, wat 'n symbool geword het van 'n lyding, 'n sekere dood wat jy moet sterf, om in te gaan in 'n sekere nuwe lewe wat God vir jou wil gee. So vandag, net drie dinge. Wat is die kruis van jou lewe? Hoekom moet jy 'n kruis dra? En hoe gaan jy jou kruis dra? So in die eerste plek, wat is die kruis? Miskien kan Simon Sirene vir ons 'n idee gee. Daar is net een teksvers in die Bybel oor hom. En toe hulle uitgaan, kry hulle 'n man met die naam van Sirene, met die naam van Simon. Hom het hulle gedwing om sy kruis te dra. Jesus is op pad Golgotha toe met sy kruis. En hy swig onder die kruis.
En die soldaten van die eerste persoon wat hulle kan teekom, en dis Simon van Sirene. Haal hem uit en geef hom die kruis van Christus om te dragen. Hij wordt gedwongen om dit te doen. Hij is een verkeerde persoon op een verkeerde plek. Het is onrechtvaardig dat hij dit moet doen. Het is geweldig ontwrichtend. Hij droomt, hij plannen voor die dag, voor zijn leven. Dit alles moet nou opzij gezet worden. Het is baie vernederend om iemand wat er dood veroordeeld wordt, zijn kruis te dragen. Dit is nou schuld. Die vorm van associatie. Het is nou niet soos om Ernie Els sy sak te dragen op die VSA open vir hom nie. Het is vernederend. En nou moet hij dit vat. Kan jij identificeren met gebeuren van diezelfde aard wat jouw pad langs gekom het? Ek kan denken aan een paar goed wat gebeur. Iemand vertel vir my van een familielid wat skielik nie een inkome het nie. En niemand kan vir haar sorg of haar inneem nie. Dit is baie ontwrigtend. Maar hulle het besluit om haar in te neem in die huis. Dit is Johannes, wat by die kruis van Jesus staan en Jesus sê vir Johannes, Johannes, kyk na my moeder Maria. Neem haar in jou huis as jou moeder. Johannes is jong. Hij is heel moeilijk nog niet eens 20 nie. Hij het ook niet eens plannen om nou te beginnen met de huis nie. Hij wil ook nog rondgaan, hij wil toer. Hy wil, jouw plannen wat jij gehad het, wordt nou opzij gezet. Hier is mijn plan voor jouw leven. Neem maar in jouw huis. Jij komt eerst op een ongelukstoneel af. Jij te kiezen. Jij zit ook met een kind. Met baie besondere behoeftes en wat op baie maniere uitgedaag is en wat soveel van jou vraag, is een kruis wat je uitgenooi wordt om te dragen. Je is dalk een persoon wat glad nie erkenning krijgt voor dit wat je gedoen het nie, en iemand anders krijgt die erkenning daarvoor. Het is onrechtvaardig. Is een kruis wat je moet dragen. Je is te nagekom, dalk een bezigheid, en je kan niks daaromtrent doen nie. Se kruis wat jij moet dragen. Een verlies aan jouw heelheid, fysies dalk, een ongeluk waarin jy was, een ziekte wat jou pad langs kom. Er is vrienden hier van die gemeente wat gisteren een ongeluk was. Die man is oorlede, sy 5-jarige kind is gisteren intensief geneem vir noodoperaties wat op hom uitgevoer is, en heel moontlik, as hy dit maak, gaan hy in hierdie lewe ingaan, fysies uitgedaag. Hy het 'n kruis ontvang om te dra, dalk vir die res van sy lewe. En die grootste kruise wat ons dikwels moet dra, is nie fysies van aard nie. Emotioneel, deur trauma, het jy jou emotionele heelheid verloor. Dalk sosiaal, een verhouding wat tot die einde gekom het. Jy is deur 'n egskeiding. En jy kon nooit droom dat het met jou zou gebeuren nie. Jy sal dit nooit kies nie. Dis nie wat jy het sou wou gehad het nie. En dit is hoe dit uitgewerk het. Verhouding wat onherstelbaar verbrokkel het. En is so hard vir jou. Dis 'n kruis waarmee jy die lewe moet ingaan. Dalk 'n geestelike kruis. Johannes van die kruis het gepraat van een donker nacht van die siel wat jou pad langs kon kom, wat nie een klinische depressie is nie, maar baie korreleer met daar die depressie. Gevoelens van diepe eenzaamheid, verlatenheid, verwijderd van God. Dit is die plek waar jy in jou leven is en is voel vir jou asof jy niks daaraan kan doen nie. Dit is die kruis wat jy moet dra. Karl Rahner, een invloedrijke theoloog van ons tijd, zei: "It seems as though through purely earthly accidents we are made responsible for what is heavenly and divine." Maar hoekom? Hoekom lijden? Hoekom zwaar krijg? Hoekom een ontwrichting, een vernedering, een onrecht wat my pad langs kom? Ons kan het ook beter verstaan als ons dan kijk naar
wat met Petrus gebeur het. Petrus en die andere disciples sit bij elkaar. En Jezus vraagt hulle, wie sê die mense is ek? En hulle sê, wel die mense sê, jy is Johannes die Doper, anders sê, jy is Elia, anders sê, jy is Jeremia of ander profeet. En Jezus sê, wie sê julle is ek? En Petrus sê, jy is die Christus, die Seun van die levende God. En Jezus sê iets vir Petrus wat hy nog nooit vir iemand gesê het nie. Jy is geseend, Petrus. Vlees en bloed het dit nie aan jou geopenbaar nie. Maar my Vader wat in die hemel is, het dit aan jou geopenbaar. En jy, Simon, sal van nou af Petrus wees, en op jou sal die kerk gebou word. En die poorte van die doderyk sal het nie kan oorweldig nie. En Petrus, ek geef jou sleutels. En jy gaan kan oopsluit en jy gaan kan toesluit, en as jy toesluit, sal die hemel toesluit, as jy oopsluit, sal die hemel oopsluit. Nog nooit is dit aan iemand gesê nie. Petrus sê vir Jesus, op grond van dit wat hy verstaan, van een idee van iemand wat sal kom, wat voorspel is deur die profeet Daniel, ons lees daarvan in Daniel 7 vers 13, dat daar een Godmens figuur gaan kom, wat die wil van God na hierdie wereld toe gaan bring. Hy gaan kom in heerlijkheid, in triomf, in krag. En hy sê vir Jesus, jy is nie net een profeet nie. Jy kom nie en wys heen na een Messias of iemand anders toe nie. Jy is die Messias. Jy is daar die een. En Jesus sê, jy is reg. Maar toe begin Jesus te praat oor wat vir hom voor lê. En hy sê, ons gaan nou na Jerusalem toe en ek gaan ly. Ek moet ly. Ek gaan sterf en ek gaan opgewek word op die derde dag. Nou hierdie is 'n ander idee wat van 'n ander profeet afkom, Jesaja 53. Waar hy idee was dat daar ook iemand gaan kom, maar hy gaan verwerp word, hy gaan verloon word, hy gaan veracht word, hy gaan een lam wees, wat geslag gaan word, en ongeregtigheid en onreinheid gaan op hom neerkom. Nog nooit van tevore is hierdie twee groot idees by mekaar uitgebring nie. En dit is wat Jesus nou doen. Hy bring die idee van Daniel en die idee van Jesaja by mekaar. Petrus kan dit nie aanvaar nie. En hy sê, dis nie hoe ek dit sien nie. Dis nie hoe dit sal gebeur nie. Dit gaan gebeur met triomf soos Daniel gesê het. En hy vat Jesus eenkant en hy sê vir hom, mag God dit behoed dat dit nooit met u gebeur nie. Ek sal nie toelaat dat u ly nie. En Jesus sê, die vreeslikste ding wat hy nog ooit vir iemand gesê het, gaan weg achter my Satan. Sê, jy is een struikelblok vir my, want jy bedink die dinge van een mens en nie die dinge van een God nie. En hy sê vir hom, maar wat jy nou doen is om op te staan teen Godse manier. God het gekies dat die verlossing nie sal kom soos jy dink dit sal kom nie. Dit gaan heerlijkheid wees, maar een heel ander soort heerlijkheid. Nie die heerlijkheid van die wereld nie. Dit gaan nie suksesvol wees in die oog van die wereld nie. Dit gaan nie met mag en met geweld gepaard gaan nie. Dit gaan heel anders gepaard gaan. Dis een lam wat nie een seggenskap het nie. Wat nie weet, wat oorgelever word. Wat niks daaraan kan doen nie, wat geslag gaan word. Dit is hoe God sy koninkryk na hierdie wereld toe gaan bring. Dit gaan gepaard gaan met lyding. Dit is een mysterie. Hoekom op hierdie manier? Ons weet nie. Dit is wat God besluit het. Hoekom het dood gaan? En dan een opwekking in een nieuwe lewe. Dit is Godse manier. En wat Jesus te doen,
is om toe nie net om te draai. En vir Petrus te sê, dis wat met my gaan gebeur nie. Maar Jesus sê, dit is ook hoe God met jou gaan werk. Dit is Godse manier om ook sy koninkryk na jou toe te bring. Jy het 'n kruis. En jy moet besluit of jy daar die kruis gaan opneem. As jy my pad wil volg, dan moet jy dit doen. Dan verloon jy jouself. As die kruis jou pad langs kom, dan sê jy, ek het drome, ek het planne, ek het idees van hoe ek die lewe gaan vind en wat vir my die lewe die moeite werd gaan maak. Maar ek moet dit nou laat gaan. Ek moet myself nou verloon. En ek moet hierdie kruis, wat elk onregverdig is, vernederend kan wees, altyd ontwrigtend is, vat en opneem. En ek moet vertrou, dat ek daardeur 'n opstanding sal beleef, 'n nuwe lewe sal ontdek. Jesus het gesê, selfhelp is nou help at all. Self-sacrifice is the way, my way, to finding yourself, your true self. Daar word baie vandag gesê oor jouself te vind, by jouself uit te kom, in jou ware self te ontdek. En daar is baie maniere hoe ons dink ons daarby kan uitkom. En Jesus gee vir ons 'n weg. En hy sê vir ons die pad hoe jy by dit sal kan uitkom, is as jy jou kruis opneem. Nie tyd om in te gaan oor wat het regtig beteken en behels en hoe jy by jou ware self kan uitkom nie. Die ware self is die psyche in die Grieks, word ook vertaal met jou lewe. En Jesus sê, solank as wat jy jou lewe wil red, solank as wat jy wegduins van jou kruis af, jou kruis nie wil vat nie, jou kruis ontken of vermy, gaan jy jou lewe verloor en die lewe gaan verbygaan. Maar as jy daai kruis vat, jouself verloon en jou lewe verloor, dan sal ek vir jou 'n lewe gee, sê die Here. Dis presies wat met Simon van Sirene gebeur het. Om die kruis van Jesus te gedra het, is nie sentraal tot die lewe en die sterwe en die dood van Jesus nie. Dis 'n kantantekening. Dis onbenullig. Enigiemand anderster kon dit gedoen het. Maar dit word, ironies gesproke, die grootste en die belangrikste ding wat Simon met sy lewe ooit gedoen het. Vandag praat ons van hom. Almal weet van hom. Vandag nog. Omdat hy dit gedoen het. En ons weet dat dit iets groots was vir hom. Wat hy gedoen het met sy lewe, wat 'n besigheid hy gehad het, hoe suksesvol hy was, is nie iets wat belangrik is nie. Uiteindelik nie belangrik was nie. Wat belangrik was, was wat hy gedoen het met die kruis wat die Here vir hom gegee het om te dra. Ons weet dat dit 'n groot invloed op hom, op sy gesin gehad het. Sy kinders, volgens die geskiedenis, het twee prominente figure geword in die eerste kerk in Jerusalem. Dit is wat met ons ook sal gebeur, as ons besluit om die kruis wat hy ons pad langs bring, te neem. Nou, hoe doen ons dit? 'N paar belangrike goed. In die eerste plek, aanvaar jou kruis. Aanvaar jou kruis. Message sê, don't run from suffering. Embrace it. Follow me. I'll show you how. Don't run from it. Dis dalk die eerste ding wat met baie van ons gebeur as 'n kruis ons pad langs kom. Ek kan nie glo dit gebeur met my nie. So party van ons het 'n wonderlike gawe van ontkenning. Denial. Mos soos iemand gesê het, denial is not a river in Egypt. Dit help nie om dit te ontken nie, want hy is daar. Dit is die pink olifant in die kamer. Almal sien dit, almal weet dit. En jy kan dit nie ontken nie. Ek probeer dit vermy.
Ek hardloop, dit vat geweldig energie. Ek veg die kruis. Ek wil nie hierdie kruis vat nie, ek wil ontslaa raak van hom. Jy spandeer jou energie op 'n verkeerde manier op die kruis. En jou lewe gaan verby en dit veroorsaak 'n ander soort lyding, 'n neurotiese soort lyding wat die Here nie wil hê jy moet hê nie. Daar's iets wat met jou gebeur as jy die kruis wat Jesus vir jou gee vat. Sy kruis is lig. Dit maak sin. Ek meen dink vir 'n oomblik daaraan. As jy besef, dis iets wat hy vir jou gee om te dra. As jy besef, hy sê vir jou, ek weet beter as jy vir jou lewe. En ek gaan vir jou 'n lewe gee. Jy het gedroom van 'n lewe. Dis niks teen dit wat ek vir jou wil gee nie. Hier is die avontuur. Hier is die avontuur. Kom saam met my. Ek vat nou jou na 'n plek toe waarvan jy nooit gehoor het of van gedroom het of aan kon gedink het vir jou nie. As jy bereid is om hierdie kruis te vat, dan vat ek jou soontoe. Kan jy jou kruis noem? Weet jy wat dit is? Kan jy dink dat dit van hom afkom? Nou, dit is baie keer moeilik om dit te kan sien. Want, verskoon, hierdie kruis word gegee deur soldate van 'n goddelose regering. Ek meen, dit lyk nie asof dit van hom afkom nie. Dis onregverdig. Dis vernederend. Maar dit kom van hom af. Die eerste groot ding is om te sê, ek sien dit. Ek aanvaar dit. Ek ontvang dit. Ek neem my kruis op. Ek is bereid om myself te verloon. Nou wat dadelik gebeur as jy dit doen, is dat dit groot verlies in jou lewe meebring. Ek meen, jy verloor jou lewe, soos wat jy dit ken en gehad het en wou gehad het. Dis pynlik. En dis die lyding waardeur jy gaan. En jy moet treur. En jy moet afskeid neem van dit. En jy moet dit laat gaan, en dit is nie altyd maklik nie. Maar wat belangrik is, is dat jy nie dit op ander mense moet laai en hulle moet betaal vir die kruis wat jy moet dra nie. Dit beteken nie dat jy nie daaroor kan praat nie. Jesus het gepraat oor sy lyding en hy het sy pyn gedeel, maar hy het nooit dit op ander geprojekteer of ander kwaalik geneem daarvoor, of die heeltyd gewens dat dit nie met hom gekom, of dat die primêre deel van sy identiteit gemaak en te sê, kyk hoe ly ek en selfbejammering probeer losmaak by ander mense nie. Nooit. Hy het sy kruis gedra sonder om ander te laat betaal daarvoor. Jesus het ook nie sy kruis probeer gee vir iemand anders nie. Dis jou kruis. En jy moet dit dra. Weet, hy het ook nie die kruis gevat van iemand anders nie. En dis 'n groot versoeking wat soveel pyn in jou lewe kan veroorsaak wat die Here nie wil hê nie. Kyk, daar's 'n lyding wat nie groei meebring nie. Daar's 'n lyding wat nie lewe bring nie. En dis neurotiese lyding, is die lyding waarvoor jy verantwoordelik is as jy iemand anders se kruis wil probeer dra. En dis veral wat gebeur in ouerskap. As jy agterkom dat jou kind 'n kruis het om te dra, is die groot versoeking om sy kruis te probeer dra. En ons verwar dikwels die kruis met 'n las. Paulus sê in Galasiërs 6 vers 2 dat ons mekaar se laste moet dra. Dan sê hy in vers 5, maar elkeen sal sy eie pak dra. Jou pak is jou kruis. Dis iets wat net jy kan dra. En wanneer ons die pak, die kruis en die las verwar met mekaar, veroorsaak ons neurotiese lyding. Dit gee dikwels aanleiding tot 'n codependent verhouding, 'n mede-afhanklike verhouding. Dis die soort verhouding waarin jy nie wil wees nie, maar wat jy nie meer sonder kan leef nie. As jy nou in so 'n verhouding is, het dit te doen met grense. En die feit dat jy op maniere betrokke raak in iemand anders se lewe waarin jy nie betrokke moet raak nie. En dit sal jou doodmaak as jy iemand anders se kruis kan probeer dra. Want jy is nie gemaak vir daai kruis nie.
Jy het nie die gawe ontvang om my kruis te dra nie, want as die Here jou 'n kruis gee, dan gee hy vir jou die vermoë en hy gee vir jou die krag om daardie kruis te kan dra. En hy maak jou vry deur daardie kruis wat jy moet dra. So, ons kan nie probeer om iemand anders se kruis te vat nie. Dra jou eie kruis. Ons kan mekaar help. Jou las. Ek kan jou 'n rusplek bied. Ek kan jou 'n lafenis bied. Ek is dalk iemand wat kan help om net weer dat jy perspektief kry op wat my kruis is en wat nie my kruis is nie. Want baie keer sit ons met die neurotiese lyding wat ons moet hoor van raak ontsla, dis nie jou kruis wat jy moet dra nie. En baie keer hoor ons, dis jou kruis. Maar jy kan. En hy's met jou. En hy gaan vir jou goeie, kyk wat se goeie goed het nie al gekom uit dit wat hy vir jou gegee het, wat jy moet dra in jou lewe nie. So, ons kan help met die las, maar nie met die kruis nie. In die laaste plek, en dit is seker die belangrikste ding wat ons moet doen, is om te vertrou. En dit is om op daai plek te kom, waar ek besef dat ek gee nou oor. Ek laat nou gaan, my lewe. En nou vertrou ek hom vir die lewe wat hy my sal gee. En dikwels is daar 'n periode van rou, van afskeid, van pyn, van skok waardeur jy gaan, waarin jy nie die lewe kan sien nie, en waarin jy geen idee het van hoe hierdie kruis ooit iets goeds kan meebring in my lewe nie. En dis die tyd om net te wag, vas te bly staan, te vertrou. Dis donker, dis nag, maar die dag gaan kom. En die Here gaan 'n wonderlike lewe na vore bring vir my. Waardeur ek nou gaan. Ek dink aan 'n storie en 'n verhaal waar 'n vrou vertel wat 'n sendeling is, hoe sy na jare se diens uiteindelik op 'n plek gekom het waarin sy alles moet groet en alles verloor het. Die persoon wat vir haar die toegang gegee het tot die gemeenskap het gesterf. En sy word kwaalik geneem dat sy 'n groot aandeel het in die feit dat hy gesterf het en dat sy baie meer kon gedoen het wat dalk sy dood kon verhoed het. En die gemeenskap verwerp haar. En sy sluit haar verhaal af met hierdie woorde. If I thought that he was my butler, he did not help me. But if I thought he is my God, he set me free. En wat sy sê is, dat as sy aan God gedink het, is die een wat haar moes help. Die kosmiese helper om haar drome en haar planne waar te maak. Dan het God haar in die steek gelaat. Maar as God God is, die goeie, alwetende, kragtige God is, dan het hy haar nou vrygemaak van hierdie lewe wat sy geken het. En het hy nou vir haar iets anders. Hoe kyk jy na dit wat met jou gebeur en jou kruis? En wat verwag jy deur die kruis wat jy moet dra? Watter plek is jy vandag? Is jy dalk op 'n plek waar jy wroeg met die kruis? Is dalk op 'n plek waar ek nie seker of dit 'n kruis is nie. Ek het onderskeiding nodig. Is hierdie ding van die Here af? Moet ek hom vat? Ek sien net soldate, ek sien net onreg in hierdie ding. Miskien is jy op 'n plek waar jy sê, besef, ek veg hom. Ek probeer ontslaa raak die hele tyd van hom. En maak my dood. Jy staak op 'n plek waar jy besef, ek dra iemand anders se kruis. Ek moet laat gaan. Ek moet hom vertrou dat hy weet wat hy doen en dat dit sal goed wees vir daai persoon om hierdie kruis te dra. Moet vertrou. Jy is ook op 'n plek waar jy net baie moeg is. Ek wens so iemand kan langs my inkom. Ek wens net ek kan vir 'n oomblik rus. Ek wens ek kan net weer vir 'n oomblik ek kan hoop kry. Ek kan weer glo. Ek kan weer vertrou dat hierdie kruis sal verbygaan of dat hy iets goeds uit hierdie kruis uit sal bring. Waar jy ook al is, ons kan na hom toe gaan vandag. Kom ons doen 'n gebed saam. Hemelse Vader, ons dankie dat ons vanoggend hier kan saam wees. Ons dankie vir u woord wat 'n lig is vir ons pad.
Help ons om nie net kennis te hê nie, maar hierdie kennis te kan toepas in ons lewe, om hierdie kennis wysheid te kan maak, om te kan sien hoe dit in ons lewe werk. Help ons om die kruis te kan sien. Help ons om te kies vir hierdie manier van lewe. Help ons, Here, om eendag aan die einde van ons lewe te kan sê, dis volbring. Ek het die beker gedrink, ek het die pad gestap, ek het die kruis gedra. Op die einde besef ons, is dalk meer werd as enig iets anderster wat ons doen. Help ons daarmee, Here. Geef ons krag wat vandag op 'n plek is waar ons soveel pyn het en seer het nog. Help ons om te laat gaan. Help ons om te glo, help ons om te ontvang. Nie teë te staan wat die nuwe lewe is wat U vir ons bring nie. Ons dankie daarvoor in die naam van Jesus. Amen. As jy graag met iemand wil praat vanoggend, of dalk wil jy dat iemand saam met jou bid, is jy baie welkom deur te gaan uit die Klipkerk toe. Die genade van die Here Jesus, die liefde van God, die gemeenskap van die Heilige Gees, wees en bly met elkeen van julle in hierdie week wat voorlê. Amen.